Ons het verlede maand met Dr. Charlie Reinhardt gesels oor probleemplante en veral die Solanum tipes probleemplante. Nou, Dr. Reinhardt is 'n buitengewone professor in onkruidwetenskap by die Universiteit van Pretoria en dekaan van die Villa Akademie. Ons gesels vandag verder oor hierdie plante en hoe ons dit kan uitkem. Baie welkom Dr. Charlie. Amper sê ek dankie, maar baie welkom eerstens. Dankie. Kom ons begin by die Cateranthus roseus. Dis 'n tuinonkruid. Nou, ek wil baie weet, hoe ken ons hierdie plant uit? Hierdie plant is een van 'n groep uitheemse indringerplante wat weens hulle mooiheid oorspronklik die land ingebring is. Nou agter hierdie mooiheid skuil daar baie dinge. Cateranthus roseus is afkomstig van Madagaskar. Sy algemene naam is die Madagaskar periwinkel. Nou Madagaskar is dit alreeds 'n bedreigde spesies. So skaars is dit daar, maar elders in die wêreld, onder andere Suid-Afrika, beskou ons dit as 'n uitheemse indringerplant. En jy sal hom ook in jou tuin kry waarskynlik. Nou hierdie plant het baie nuttige funksies. En dit illustreer maar net weer die probleem met die begrip van probleemplante. Dit bevat alkaloïde wat dit uiters giftig maak vir mens en dier. Maar daardie selfde chemikalieë word gebruik in kankerchemoterapie. Teen kankers soos borskanker en kanker van die uterus. En die plante word in werklikheid in sekere dele van die wêreld gekweek. Vir hierdie doel. Interessant. Ja, die chemikalieë word geëkstraheer en dan in chemoterapie gebruik. Van watter ander indringerplante moet ons kennis neem? Indringerplante wat ook weens hulle mooiheid oorspronklik die land ingebring is Lantana camara, algemene naam Lantana. Dis alreeds in die 1850 Suid-Afrika binnengebring. En die kwekerybedryf het dit aktief verkoop natuurlik. En nog 'n voorbeeld wat ingebring is, maar nie deur die kwekerybedryf nie, is Campylobium macrocephalum. En die eenvoudige naam daarvoor is pompom. Jy sal hom sekere tye van die jaar rondom die Voortrekker Monument staan, hy pers en blom. Die Rietvlei Dam Natuurreservaat is sekere tyd van die jaar oortrek met hom. Net om aan te dui, hy is 'n aggressiewe indringer van ons grasvelde, ons natuurlike grasvelde. Van Suid-Amerika en waarskynlik het 'n enkele persoon op 'n stadium die plant die land ingebring. En eers in die 1970s is dit opgemerk as 'n probleem. En sedertdien probeer ons dit beheer. Maar beide hierdie twee plante, Lantana en Pompom, ten spyte van hulle mooiheid, wat natuurlik mense in versoeking stel om hulle in tuine aan te hou, vanwaar hulle ontsnap en die natuur inneem en groot probleme veroorsaak, het hulle geen nuttige funksie nie. Ek wil by jou weet, is dit regtig nodig dat ons alle tipes indringerplante moet uitwis? Die uitwis is 'n droom, sal dit nie reg kry nie. Hierdie plante, kyk Lantana reeds 1850s die land aangekom. Dit is oral in Suid-Afrika, behalwe in die koue dele van die land. Ons kan dit nie meer uitroei nie, maar ons kan dit beperk tot vlakke waar dit so min as moontlik skade berokken. En daarvoor is daar beheermetodes in plek. En ons kan by 'n later geleentheid praat oor die spesifieke beheermetodes om uitheemse indringerplante basies net in toom te hou. Nou goed, ons sien baie uit na daai gesprek. Maar so gesels Dr. Charlie Reinhardt, dekaan van Villa Akademie. Vir meer inligting besoek plaaspublishing.com. En om jou af te sluit, kyk ons na die jongste beskikbare pryse van gewasse vir lewering in Desember.